Môre môre. Welkom by Woensdag 16 April, Heilige Woensdag. Ek lees vanoggend Johannes 13 en dit tref my soos 'n mes deur die hart. Jesus is diep ontroer in die gees en getuig en sê: "Voorwaar, ek sê vir julle, een van julle sal my verraai." En toe vat hy die brood, doop dit in die bord en gee dit vir Judas. Dit is hy vir wie ek die stukkie brood indoop en dit gee. Maar Jesus is nie oorval nie. Hy is nie verras nie. Hy het geweet, want dit is al lank gelede geskryf in Psalm 41. Selfs die man van my vrede, wat my brood geëet het, het my met die voet verhef. Dis 'n profesie, 'n belofte van pyn, 'n vooruitskouing van verraad deur iemand wat aan die tafel sit. En tog gee Jesus homself, breek die brood en gee dit vir die een wat hom sou verraai. Nou het jy geweet, Jesus weet hoe dit voel om verraai te word. Nie deur vyande nie, maar deur mense aan jou tafel. En hy het nie weggestap nie, hy het gebly. En dalk is jy vandag op een van twee plekke. Jy's aan die tafel, maar jy dra die pyn, of jy's aan die tafel, maar jy dra die skuld. Jesus het gebly vir albei, vir Judas en vir Johannes, vir Petrus en vir jou. Kom ons bid saam. Here Jesus, U het geweet, maar U het nie teruggetrek nie. U het steeds gegee, steeds liefgehad, steeds gelei. Ek bring my eie hart na U toe. As ek verraai is, genees my. As ek verraai het, vergewe my. U liefde is groter as ons albei. In Jesus naam. Amen. Moenie vergeet nie, Jesus het nie net vir jou sonde gedra nie. Hy het ook jou verwerping verstaan. En onthou, dalk is jy die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet.